Goedemorgen allemaal, op hierdie zondag, die 17e van januari. En ik vertrou het gaan goed daar bij jou. En vooral in hierdie interessante en opwindende tye wat ons leef. En dat gaan alleenlik interessant en opwindend wees, afhangende van hoe ek en jy daarna kyk en hoe ons daarover gaan dink. En wat interessant is, Paulus skryf die brief aan die Filippense in 'n tyd toe hy ook in lockdown was. Maar jy sien, Paulus sit in gevangeniskap in Rome, en hulle het een van die paleiswagte, daar was een wacht wat elke dag oor Paulus gewaak het, wat 24 ure daar by hom was, en hom dopgehou het, en onder sy waakskap, onder die wacht, waakskap was, sy sorg was. En die Filippense brief is bekend as Paulus, een van Paulus' blijdskapbriewe. Maar as ons kyk in die brief wat hy geskryf het, dan sien ons die woorde, die verwysing na blijdskap, verblyding, verbly jou, bly wees, kom meer as 16 keer voor. Dis die thema wat hardloop, die goue draad wat hardloop deur die brief. En die sagtheid, die vriendelijkheid, die liefde wat in die brief voorkom, die positiviteit. En jy dink, is het moontlik dat Paulus hierdie brief kon geskryf het, toe hy in gevangeniskap was? En het wys net iets van Paulus' focus, wat sy hart is, die opwinding en verwachting wat in Paulus' hart is. En kom ons leer iets wat Paulus geskryf het. En ek wil vir u lees, Filippense 1 vers 9, en hoor wat bid Paulus, nie vir homself nie, maar vir die ander mense. En ek bid het vir ons vanoggend dat die selfde gebed wat hy gebid het, vanoggend dieselfde impak in my en jou lewe sal hê. En hy bid daarso van vers 9 in Filippense 1, en ek lees het uit die lewende vertaling en hier en daar stukke uit die ou vertaling. Hy sê, ek bid dat julle liefde vir mekaar meer en meer sal word, dat het meer sal toeneem, deurdat julle 'n al beter begrip en 'n fyn aanvoeling ontwikkel. So hy sê, ek bid dat julle liefde vir mekaar meer en meer sal word, deurdat julle 'n beter begrip en 'n fyn aanvoeling ontwikkel. So as ek wil hê my liefde moet meer en meer word en toeneem, dan moet my begrip verander, selfs begrip vir my eie situasie, en my aanvoeling moet ontwikkel en beter word, dat ons 'n beter begrip sal hê vir ander mense. En dan sê hy, en dit, soos wat my begrip en my aanvoeling, soos wat my liefde toeneem, dan sê hy vers 10, hy sê, dit sal julle in staat stel om die dinge te onderskei wat regtig saak maak. Dit sal julle ook help om skoon en onberispelik te lewe tot op die dag wanneer Christus terugkom. Die ou vertaling sê, sodat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus. Vervul met die vrug van geregtigheid, wat daar is, deur Jesus Christus, tot heerlikheid en lof van God. Wat besê hy daarso? Wat kommunikeer hy vir my en jou? Kyk bietjie, hy sê, dan sal julle hele lewe vol wees van die goeie gevolge van julle gehoorsaamheid aan die wil van God. Ek wil weer sê, hy sê, soos my liefde toeneem, soos dat ek meer begrip het en fyn aanvoeling het, soos dat ek meer onderskei wat is die belangrike dinge, regtig die belangrike dinge, hy sê, dan sal julle hele lewe vol wees van die goeie gevolge van julle gehoorsaamheid aan die wil van God. Goeie gevolge wat Jesus Christus bewerk het. So dalk 'n vraag is, die gevolge wat ek en jy heidiglik in ons lewe het, was dit deur Jesus Christus bewerk? Of sit ek met gevolge vir oggend wat deur vrees bewerk is, wat deur angs bewerk is, wat deur kwaad en woede en agressie bewerk is? Of is my lewe vol van die goeie gevolge van my gehoorsaamheid aan die wil van God? So wat sê Paul? Hy sê kom en hy sê, weet wat, kom laat in hierdie tyd van lockdown,
wanneer een wereld so deur mekaar is, allemaal so uitgestres is. Kom ek en jy, kom op een plek, dat ons liefde toeneem meer en meer wordt, dat ons meer begrip gaan hê van mekaar, dat ons meer fijn aanvoeling gaan ontwikkel. Weet wat, dat wanneer ons met mekaar contact het, dat ons niet sommer net voorbij mekaar sal kyk, so ingeslik deur omstandighede, dat ons eindelijk mekaar mis en mekaar miskyk. Nee, dat ons fijn ingesteld sal wees om te sien, maar, weet jy, ou Jan, is jy okay? Weet jy, jy lyk nie lekker nie. En als iemand bietjie moeilik raak, en bietjie, dat ons bietjie meer begrip van mekaar sal hê, en die begrip sal ontwikkel. Ek weet gister, gaan ek in Amanda op een stadium spaar toe gister laatmiddag, en is besig daar. Ek in parkeerplek is een pret daar so, en hier staan een ou in die middel van die pad, en hy wil rij, en ek sien daar sy parkering, en ek rij, en ek wil intrek by die parkering. Hier blaas jy over my hoeter, en hy sit sy flikker aan. Toe staan hy nog die hele tyd eindelijk daar. Nou soek hy nou eindelijk, hy was op pad naar die parkering toe, en ek sak my venster, en my eerste reaksie is, ek wil beklei met jou, en ek besef, hé wat, allemaal is uitgestref. Ek sê vir hom, sorry meneer, ek het nie gedink, jy wil die parkering hê. Ek sien net, jy staan hier, in die middel van die pad, so, sorry man. En ek reverse, en toe gaan daar ander parkering vir my oop, wat in elk geval makkeliker gewerk het. Maar, het ek en jy begrip, is daar een fijn aanvoeling, toon ons begrip, teenoor mekaar. En dan, mense, is my lewe, word ek gelei deur die Heilige Gees? Is my optrede gelei deur Godse Gees? En as ons weer vat, soos ek gesê het, en ons kyk na Paulus, hy sit in lockdown, hy's 'n wag wat hom dophou die hele dag, elke dag, en hier skryf Paulus bemoedigende woorde van hoop, van lewe, en hoe ons reg sal optree. En as ons sien hoe Paulus' optrede was, hy sê, mense, en is my so kosbaar, dat hele gedeelte wat Paulus skryf in Romeine 8, wat hy gesê het, hy sê, ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk en laat meewerk vir hulle wat hom lief het, vir hulle wat geroep is volgens sy doel en geroep is volgens sy doel vir hulle lewe, wat na sy voorneme geroep is. So, alles werk ten goede mee vir die wat God lief het, en vir die wat na sy voorneme geroep is. En hier sê Paulus, hy sê wele wat ouwens, as jy gaan lees daar, so vanaf vers 12 in Filippense, dan sê Paulus, hy sê eindelijk, hy sê, alles het toe goede meegewerk vir hom, want hy sê, toe hy nou sit in die tronk, toe maak dit deure oop, dat hy met ander mense kan deel, dat hy eindelijk die paleis wag, kom bereik met die evangelie en die goeie nuus. Hoor wat sê hy vers 12, hy sê, julle moet weet, broers en sisters, dat dit wat met my gebeur het, gelei het tot bevordering van die goeie nuus. Dit het vir allemaal hier, ook vir die soldate van die paleiswag, duidelik geword, dat ek in die tronk is terwille van Christus. En die meerderheid van, en die meerderheid medegelowiges hier, is so deur my gevangeneskap in hulle vertroue in die Here versterk, dat hulle al hoe meer waag om oor die boodskap van God te praat, sonder om bang te wees. So Paulus sê, weet wat, my gevangeneskap, my lockdown, het positiewe gevolge gehad. En mense, as ek en jy kan toelaat, dat die liefde van die Here al hoe meer en ons liefde vir mekaar al hoe meer toeneem. En hierdie goed gebeur wat Paulus van geskryf het, gaan lees dit self en ek bid dat dit tot jou hart sal bespreek, dat die Here iets met jou sal kom deel hierdie. Dat die lockdown eindelijk daartoe gaan lei, dat wanneer ons terugkyk, dat ek gaan sien, maar Christus, maar hierdie lockdown het die Here het dit ten goede laat saamwerk vir my wat hom lief het en wat na sy voorneme geroep is. Onthou let wel, vir ons wat hom lief het, maar wat na sy voorneme geroep is, wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewens. So wat is sy doel vir my lewe in hierdie tyd? En as jy nie weet nie, wel dan is dit tyd dat ons dalk hom gaan vra. Maar mense, ek kan nie sy doel bereik en as hy stem wil luister in hierdie tyd, waar daar soveel geraas is, en soveel stemme is wat praat,
Ek wil jou uitnooi. Hierdie week wat kom. Kom ons doen iets prakties. Om regtig te kom by 'n plek wat ons liefde vir mekaar kan laat toeneem en ontwikkel, dat daar meer begrip en 'n fyner aanvoeling kan kom. Mense, dat ons kan weet, wat is sy wil vir my? Wat is dit wat die Here vir my begeer? En laat ek meer kan kyk. En hy sê, dan sal julle lewe vol wees van die goeie gevolge van julle gehoorsaamheid aan die wil van God. Goeie gevolge wat Jesus Christus bewerk het. Nou, hoe gaan ek weet wat sy wil is? Hoe kan ek gehoorsaam wees aan sy wil, as ek nie gaan uitvind wat sy wil is? Wat is dit wat hy van my begeer en van jou begeer? Want jy sien, wat hy van my begeer, gaan dalk 'n bietjie anderster wees as wat hy van jou wil hê in hierdie tyd. So gaan vind self uit. En daarom sê ek, kom ons doen iets prakties. Efesiërs 5 vers 15 skryf Paulus en hy sê, pas dan op dat julle nougeset wandel. Nie as onwyse nie, maar as wyses. Koop die tyd uit omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie. Daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. So dalk is die hele verbod op drank ook dalk 'n goeie ding wat die Here ingebring. Dat ons nie sal dronk word van wyn nie, maar dat mense weer opnuut kan vervul word met die Gees. So sien dit in 'n positiewe lig. En so ek wil jou uitnooi prakties hierdie week. Van Maandag af. Wil jy nie saam dat ons weer saam sal nagmaal hou? Of dit nou 6:00 is of 7:00 die aand is en of jy dit in die oggend wil doen, wanneer ook al, maar kom ons gaan saam nagmaal hou. En ek wil jou uitdaag, wil jy nie hierdie week bietjie vas van sosiale media af. Kom bietjie weg van die sosiale media en al hierdie konspirasie goedjies, en ek sê nie alles is leuns nie, daar is waarheid in soveel van hierdie goeders, maar ons is so besig om te luister wat ander se opinies is en wat ander voorsê, dat ons nie self hoor wat sê die Here nie. Wie die Here sê dan mos vir ons? Paulus sê, verstaan wat die wil van die Here is. Ons moenie onverstandig wees nie. So kom ons hoor, wat sê hy vir ons? Het die Here nie tog vir ons geleer en gesê in Johannes 10 vers 3? Hy sê die skape luister na my stem. Hy sê hy roep sy eie skape by hulle naam en hy lei hulle uit. Hy wil jou by jou naam roep. Hy roep jou by naam vanoggend en hy wil jou uitlei. Dan sê vers 4 en hy sê en wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom omdat hulle sy stem ken. Ken jy nog die stem van die herders? Of het ons so gekom op 'n plek? Ek ken die stem van Joyce Meyer. Ek ken die stem van Mario Marillo. Ek ken die stem van hierdie prediker en ek ken daai ou se stem. Ek ken hom Angus se stem. Maar mense, ken ek nog my herder se stem? Wil jy nie hierdie week bietjie vas? Ek sê nie jy gaan nie, dis nie deel van die Here se wil te ken en te verstaan nie. Maar wil jy nie hierdie week bietjie tyd spandeer, die woord self lees, vir die Here self kom vra, Here, wat is dit wat U vir my begeer vandag, nou, in hierdie tyd wat ek leef? Wat is U wil vir my? So, wil jy nie bietjie saam? Kom ons gebruik saam weer nagmaal. Kom ons bid vir mekaar. So as jy gebedsversoeke het, stuur dit asseblief vir my of vir Amanda. Ons gaan dit op die groepie plaas en dan kan ons bid vir mekaar daarvoor. En of kontak 'n vriend en laat weet wat jou gebedsversoeke. Kom ons bid vir mekaar. Kom ons hou nagmaal saam. Kom ons soek die wil van die Here. Kom ons word weer opnuut gevul met sy Gees. En kom ons koop net die tyd uit en verstaan bietjie meer wat die wil van die Here is. So kom sluit aan by ons. Ek gaan vir die meer leiding gee en instruksies gee op die groep. Maar kom ons gaan saam bid, saam vas, 6:00, 7:00 elke aand of in die oggend wanneer jou pad by jou pas. Saam nagmaal gebruik en waar jy kan, skakel bietjie af. Al die boodskappe, die nuus, die goed wat mense oralster versprei. Sit dit bietjie af. En kom ons sit dit bietjie een kant. En kom ons hoor wat die Here self vir my en vir jou wil sê in Jesus naam.
Amen. So, vat die uitdaging. Join my, sluit aan saam met my. En kom, ons gaan nagmaal gebruik, ons gaan saam die Here soek. Mag jou en my liefde al hoe meer toeneem in hierdie tyd. En weet wat onthou, dat wat Paulus mee afgesluit het, deel van wat hy afgesluit het in by einde in Filippense 4 vers 13 wat hy gesê, ons is tot alles in staat deur Christus wat ons die krag gee. Ek en jy gaan in staat wees om al hierdie dinge wat nou ons pad langs kom te hanteer. Ons gaan in staat wees om sy wil te kan erken, te verstaan. Ons gaan kan hoor wat hy vir ons wil sê. Want hy sê ons is in staat. So, kom ek en jy, koop die tyd uit. Skakel bietjie af die sosiale media goeters. Kom ons hoor wat hy vir ons sê. Nie deur iemand anderster nie, wat hy self vir my wil sê. Ons is sy skape. Hy is ons herder. Hy sê die skape ken die herder se stem. Kom ons ontdek weer sy stem in hierdie tyd. Sterkte vir jou. Mag het vir jou 'n ontdekkingsreis wees in hierdie week wat voorlê. Dalk hou ons langer as 'n week aan. Ons sal sien. Ons gaan elke aand net so 'n kort boodskapie plaas om mense te bemoedig. En so luister daarna. En as jy nie eens daarna wil luister nie, is ook okay. Maar dit gaan daar wees. Maar ek wil regtig vir jou uitdaag. Ek dink wat my die meeste bekommer is, is soveel stories wat op die sosiale media versprei word. Moet ek die inenting vat, moet ek nie. As jy die inenting vat, het jy dan nou die merk van die dier gevat en jy is nou verlore. Ach mense, ek sal nog bietjie meer daaroor deel. Maar ek is regtig bekommerd, want baie van die predikers wat hierdie goed predik, dit kom so oor met verwyd en liefdeloos en dis nie altyd geskoei op wat die woord regtig sê nie. So, skakel daai goeters af, wat al die dokters en medici en wetenskaplikes sê. Kom ons hoor, Here, wat sê u vir my vir nou? U is my herder. Lei my. Here, ek wil u stem, wil ek hoor. U stem, waar wil u my vandag lei? Waarheen wil u my vandag neem? Here, ek wil u volg. U loop voor. En hierdie skaap wil u volg. Mag u liefde al hoe meer toeneem by jou en by my. Sterkte vir jou. Seën vir jou. En onthou, stuur jou gebedsversoeke, wat dit ook al mag wees, dat ons vir mekaar kan bid. En as die Here vir jou dalk 'n woord gee of 'n skrif gee, stuur hom vir my. Ons plaas hom op die groep. Sterkte vir jou en weet ons is lief vir julle. Blessings, lekker dag.